Die sirkelmaan op my rug telk sterre. Hallo julle, so hierdie jaar se in die bos tema is Dis hoe ons rol. Julle het reg gehoor, dis Jay se song Dis hoe ons rol en dit is presies wat ons gaan doen van 27 tot 30 Junie in Nelspruit. Nou ek is die hele week daar. Ek tree by die bos verhoog op by die Kyk net Leef area en ook by die Arena verhoog. Maar Vrydag aand is dit die hoofverhoog se Jacaranda konsert. Ek is daar ook. So ek hoop ek sien jou iewers. Laat weet vir my bietjie wat se dag jy daar gaan wees op my sosiale media. Kry nou al jou kaart. Ek sien jou daar, dis hoe ons rol. Dit is wat gebeur as twee swart skape behoort.